Nou kyk, wat 'n heerlike geleentheid, want die kunstenaar Prop kuier volgende by ons en ons gesels oor sy splinter en nuwe enkelsnit. Sêra Sê Ja. Goeiemôre Prop. Môre Jennifer, môre Pier, môre kykers. Prop, ek wil begin deur vir jou te sê laaste keer wat jy by ons kuier het was toe Kwaatjie vrygestel is. En ek het so vinnig gaan kyk op YouTube, meer as 2.3 miljoen views al op YouTube vir Kwaatjie. Ongelooflik. Het jy gedink toe jy Kwaatjie vrygestel het dit gaan so suksesvol wees? Ek dink nie mense besef kan dit vooraf bepaal nie. Dit is soos in regtig. Ek elke liewe keer daai song het 'n lewe van sy eie gekry. Ek kan nie vir julle sê nie as ek op by gehore kom en 2.3 miljoen. Elke keer sê ek vir die mense, ek weet nie wie dit sit en kyk nie, maar dit is 'n ding wat mense nie kan begryp nie. En dan sing ek dit live. Elke keer as ek hom live sing, dan kry daai ding 'n nuwe lewe. By elke dorpie waar ek hom sing, dis amazing. Ek kan nie vir beter gevra het nie, maar ook mense kan dit ook nie bepaal nie. Dis ja. Dus ek sê altyd vir mense hou net aan swing. Ek het altyd net ander liedjies skryf en liedjies skryf en liedjies skryf en daar's laat ek kom raak. Dat jy treffer. Dis rarig. Maar jy praat net so van sing by allerlei dorpies. Hoe gaan die travelling? Want daar is ons jy reis nou jouself te pletter die laaste. Ja, nee, kyk ek is om daarmee gewoond gewees daar met Robbie se jaar. Ja, ja, ja. So, dis nou vir my baie, dis bietjie anders nou. Dis anders as om backstage te wees en basgitaar te speel en nou is jy nie so gefokus nie. Nou moet ek bietjie fokus as ek op stage gaan en met die mense mooi praat en al daai dinge, maar ek geniet dit so. Dit is wat ek nog eintlik altyd wou doen en die dinge nou so bymekaar kom en ek so kan travel. Daar ek's geseend met shows en die dinge kom en daar's 'n paar groot dinge in die nabye toekoms ook. So dis my lekker. Ek kan nie vir soos ek sê, ek kan nie vir beter van ek's regtig dankbaar. Dis 'n voorreg. Ek wil weet want jy was in die musiekindustrie en jy net eers bietjie gefokus op die argitektuur en toe jy weet gebeur Kwaatjie, kry nog nou tyd vir argitek wees of is dit nou net musiek? Dit is moontlik. Kyk, ek gaan nie vir jou jokkie jonger jare toe ek 'n musikant was, dit was maar ander invloede gewees waarmee jy jouself besig hou. Hmm. Jy toer lekker oor naweke en dan Sondag en Maandag is jou naweke, is dit jou kuiertyd, maar naweke met toer is ook jou kuiertyd. So jong mense dink hulle het nie baie tyd op hande nie, maar mense het baie tyd op hande. Jy moet dit net skeduleer. 'n Babbelas wat 'n lang tyd om baie tyd het om aan se lewe uit te weet. Dit sou ek kan sê. Ja, nee. Hoor hierso. Die gitaar langs jou. Wel, ukulele. Ek wil nog altyd ukulele speel, maar hulle sê dis baie moeilik. Hy het net vier snare, so is 'n bietjie minder dinkwerk, maar as jy elke gitaar gespeel het, dan maak hy vir jou baie die mekaar, want hy is soos 'n viool gestem. Haar naam is die Rooi Gevaar, of sy naam is Rooi Gevaar. Die Rooi Gevaar? Die Rooi Gevaar. Nou is die Rooi Gevaar saam met jou op toer? Verseker ja. Nee, ek skree sy my klippe, alsof ek welkom die Rooi Gevaar, en gaan nou, jy weet ons, jy ken ons die show business, fanfare is te lekker. Mense speel saam en jy speel saam en ons geniet mekaar op die verhoog. So gepraat van toere en konserte, jy is ook betrokke by die ligkonserte. Hoekom is dit vir jou belangrik en wanneer is die volgende ene? Ons het die ligkonsert is nou die derde jaar wat hy aan die gang is. So dit saam met Vernon, Barnard en Matthys Roetstree saam met daar op. Dis 29ste Junie. Ons gaan dit weer by Soltech hou hierdie jaar, maar ons gaan dit bietjie meer ons bietjie meer winters, ons gaan lekker daar binne wees. So vol eet, so bietjie meer teaterstyl, maar ook nie heeltemal nie. So ja, ek het net 'n hart altyd nog. Mense moet altyd iets hê wat jy doen net vir die lekker. Nie om dis, jy doen dit want jy wil teruggee. Mm. En omdat ek so geseend is, het ek van die begin af geweet, omdat ek so lank in die game was, ek wil iets wil ek doen. Dis ek maak al 3 jaar lank so met help in hand hierdie ding loop. So die ligkonsert vir mense wat dis ten bate van mense wat leef met gestremthede, maar dit is ook van mense wat leef met gestremthede dat ons eie ding doen en ons samefondse in vir mense wat wil gaan swat. En al die tipe dinge. So hy's nog in sy early days, 3 jaar, maar elke jaar groei hy sterker en sterker. En is so lekker om dit te sien, om saam met help in hande te vat om daai ding te bou. So ja, hy's 29 Junie by Soltech is hy aan die gang. Nou vertel ons bietjie van die nuwe enkelsnit. Sêra Sê Ja. Waar? Kyk, Kwaatjie en Raaitjie en so. Jy het altyd 'n komiese satiriese manier om 'n ding te benader. Lyk dit vir my hierdie is nou nie enigiets anders nie. Dit is glad nie enigiets anders nie. Ek sit en dink, ek het so bietjie saam met Marie Libbe en dan Sean Reed geskryf aan die ding. Hulle het gehelp. Ons het agtergekom dat ek is die satiriese liriekskrywer, dis waarna ek goed is. En met Kwaatjie het ek lak geslaan dat die melodielyne en goeters werk, maar het ek bietjie saam met Maria en Sean gewerk aan die melodie en die konsep meer sit. Maar die satire is daar. Ek het besluit hierdie keer in plaas van om 'n liefdesliedjie te skryf, gaan dit is 'n liefdesliedjie. Dis hoekom op die rooi hemp, maar dis nie Valentynsdag liefde nie. Dis die werklikheid van liefde. Dit gaan oor die satire van liefde, want ons moet vir mekaar kan lag vir die foute in mekaar. So ek sê byvoorbeeld daar
Ek weet as ek is soms bietjie styf as ek dans, styf in die onderlyf, want mans dans mos altyd so styf en dan wil jy sê vrou man kom begin dans, dans, dans. Daai tipe ding en ek sê dan die ander liriek byvoorbeeld sê Sêra, jy sê ek's mal. Dan sê die man, ja, ek weet, ek bly dan by jou, daai tipe So dis die werklikheid van hoe die liefde werk. Liefde is nie altyd maanskyn en rose nie, ons moet vir mekaar kan lag, ons moet mekaar kan geniet en so bou ons sterker liefdesbande. Dan moet humor wees in 'n verhouding. Ja, natuurlik. Ja. Ek is mal oor dat jy feit dat jy sê mens moet vir jouself kan lag en vir ander mense ook kan lag en jy weet die lewe nie te ernstig opneem nie. En ja. Dis my so mooi gesê. Wat is jou planne vir die res van die jaar? Enige opkomende toere of jy weet produksies wat ons kan uitsien? Ja, die mense moet maar daar's soveel goeders, daar's twee goeders vir my uitstaan soos ek reeds gesê die ligkonsert is my belangrik en dan begin ek weer soos ek so met Robbie al daai jare begin ons bietjie meer teatershoutjies te doen. Ek het my eerste teatershoutjie gaan ek nou my luck probeer met daai enetjie want dit is maar as 'n ander tipe gehoor. Ja. Maar ek sien so uit om my verhaal te vertel van waar my musiek kom, bietjie meer met mense gesels oor my. So by die Blou Hond, dis die 7de Junie by Blou Hond. Is die gaan ek daar doen. So ek sien baie uit om bietjie iets anders, maar verder is daar feeste en plekke waar ek optree, privaat funksies. Mense moet my prop underscore SKI op sosiale media dop. Daar so sê ek elke keer so 2 weke of 'n maand voor die tyd sal ek altyd sê waar ek optree en daai tipe goed. Maar ek wil terugkom by teater en storie vertel want dis wat ek het dit jare terug en dit is so dit's heeltemal 'n ander ding as die groot live shows met al die storie vertel hulle. Daai diep fynere koneksies sien ek uit na. Maar hoor jy as dinge mooi uitwerk en daar's genade. Dan is daar 'n ander storie om te vertel. Laas toe jy hier was, toe jy vir ons gesê jy probeer nou om swanger te word, nee. Ja. En hoe staan dinge nou? Man, ons is geseënd. Dit is ons staan nou op 33 weke. So dis amper daar en nou, ons sien verskriklik baie uit. Soos 'n winterbabietjie wat op pad is. My noem naam Adrian. Ja. Sientjie. So ja, dis 'n seëning. Ons het ook 'n hele journey deurgemaak. Jy kan gerus met my kom praat oor dit as hulle dis is nie die normale manier gegaan nie, is al wat ek kan sê, maar dit is regtig 'n groot seëning en ons sien verskriklik uit daarna. Dis nou weer 'n nuwe hoofstuk in my lewe wat in my en my vrou se lewe wat gaan kom, so ons is geseënd en ons sien baie geluk. En ons hou duim vas en ons weet genade is daar en wat sal gebeur. Sê dankie vir ek waardeer. Dis ongelooflik, dit is ook net lekker om te hoor dat dit goed gaan met jou nuwe musiek, groot planne vir die jaar, gesin wat jy weet voller word. Hierdie jaar so is dankie dat jy ook hier kom sit het en dit met ons gedeel het van jou menswees en jou musiek. En ons sien ook uit daarna dat jy net vir ons daai liedjie gaan sing, né? Nee? Ons maak so, dankie vir julle tyd en dankie vir die kykers se tyd. Dit is altyd lekker om my storie te kan deel en as mense luister is dit 'n voorreg. Dit is natuurlik 'n prop. Bly gerus ingeskakel want net hierna sing hy daai liedjie vir ons.